Grootbaas, grootbaas, het hulle nie grootbaas de Manel in die top hat en uit die kostuum uitgeklim, grootbaas. So gaan het dan, waar is die goede dan? Ja, maar ek is op televisie vanoggend. Hoorie, Ad, waar het jy aan daai laggie gekom? Was dit in die oorspronklike teks of het jy hom uitgedink? Nee, jy werk maar, ons het hom maar uitgewerk in die atelier. So dis jou laggie? Ja, dis my laggie. Hoorie, hoorie grootbaas, begin nou vra net nou 'n lekker het jou toe. Sommer nou? Sommer nou, ja. Het jou! Hoorie, maar luister, hierdie ding het ontsettend populêr geword. Weet jy, dit het heeltemal 'n nasionale woord geword, hierdie, of 'n segswyse hierdie het jou. Nee, maar ek is bly, dis vir die oorklankingsdepartement. Hoorie, maar wat was in die Engels? Hoe bedoel jy, Annette? Wat was die Engels vir het jou? I gotcha. I gotcha. O ja, natuurlijk. Natuurlijk. Die Amerikaans, is het Amerikaans? Ja, dis Amerikaans. Ons het oorspronklik was die Afrikaans ook ek het jou, maar ons het gedink dis snaakser om net te sê het jou. Ek dink dis wonderlik. Ja. Jy weet soos Annette sê, die kinders by die skool nou gryp mekaar in die oggend en daar is so van agteraf al jou kleintjies en dan sê hulle het jou, jy weet. En hulle stuur vir ons die sketsies, jy weet, van die kinders gemaak het van 'n groot bek en hulle noem Henny Huilpot. Henny Huilpot. Pleks van Henny Huilbot en so aan. Sê vir my die variasies wat julle nou daar ingebring het, soos om die huilbot nou bothuil te noem en die soort van ding. Is dit nou iets wat julle nou self uitgedink het? Ja, nee, ons het dit maar self. Dis maar okay, want in die oorspronklik is die haai maar 'n bietjie dommerig. Hy is in die oorspronklik dommer as katvis. Maar ons het 'n bietjie geborduur daarop. Hier is 'n bietjie vroeër gesê dat moontlik is die Afrikaanse klankbaan van meneer Grootbek 'n bietjie beter as die Engels. Ek sou so dink, ja. Hoekom is dit? Omdat die mense in die oorklankingsateljee altyd geneig is om jou oorspronklike produk te verbeter. En so 'n bietjie te speel. En jy het reeds iets om van te werk, so jy kan op 'n bestaande produk kan jy daarom speel, ja. Ad, maar sê vir my, as jy nou so 'n karakter kry, hoe begin jy hom opbou? Hoe het jy hom uitgedink? Hoe werk jy met die basiese oorspronklike ding of begin jy jou eie goed bysit? Nee, jy het jou basiese jou basis wat jy na kyk en daar's nie baie tyd in 'n oorklankingsateljee, dis maar 'n worsmasjien. So jy sit so 'n paar minute en kyk en met jou regisseur of regisseur se hulp begin jy nou maar op iets tot jy iets het wat werk en dan laat waai. Grootbaas, waar is katvis vanmôre? Waar is katvis vanmôre, grootbaas? Nee, ek dink hy slaap nog. Hy wil nie kom, hy is baie skaam. Grootbaas, ons moet nou tot sien sê, maar sê nou net vir oulaas daar so in die kamera vir die mense het jou en net so 'n laggie vir veral vir jou kleintjies wat nou so lief is vir meneer Grootbek. Nou ja, tot sien. Yvonne, jy moet die kinders nou skool toe vat. Het jou. Baie dankie dat jy. Dankie meneer Grootbek dat u kom kuier het. Baie dankie vir julle. En jy gee nie om dat ons jou laggie probeer namaak. Glad nie, jy is baie goed daarmee.